Jesus se woorde in Matteus 25 vers 21 mooi so goeie en getroue dienskneg is iets wat elke gelowige hoop om eendag te hoor. Maar het jy al ooit gewonder wat Jesus bedoel het met die woord getrou? In ons wêreld beteken getrou dikwels om net op te daag of om pligsgetrou iets aan te hou doen. Maar in die koninkryk van God is getrouheid meer as net aanwesigheid. Dit gaan oor vermenigvuldiging. In die gelykenis van die talente in Matteus 25 het die getroue diensknegte nie net beskerm wat aan hulle gegee is nie. Hulle het dit vermenigvuldig. Dis die ontroue dienskneg wat sy talent begrawe het en dit net probeer bewaar. Hier is die sleutelgedagte. God roep jou nie net om wat hy aan jou toevertrou het mooi te bewaak nie, maar om dit te laat groei. Jou tyd, jou gawes, jou insig, jou invloed. Dit is nie gegee om veilig te hou nie, maar om te gebruik, te bou en te vermeerder tot sy eer. Wat het God in jou hand geplaas? En dalk nog meer belangrik, wat doen jy daarmee? Is jy besig om dit te vermenigvuldig tot sy eer? Die Here seën jou.